Let's face it, niemand is op hulle beste tydens winter nie. Ons velle is droog en ons kan helfte van die tyd nie deur ons neuse asemhaal nie. Ek gesels met Dr. Erika Koertzen oor winterkwale en wat ons kan doen om dit te verlig. Welkom terug, dokter. Baie dankie. Ja, nee, ek hou glad nie van winter nie, ek's 'n somerskind. So wat sal jy sê is die mees algemene winterkwale? Ons kry eintlik meeste van die siektes in die winter in elk geval, want die virusse versprei makliker want ons is meer binneshuis. Dit maak sin. En so oor die algemeen word ons dan net makliker siek en daar's ook die temperatuurverskille, nê, warm binne, koud buite en so. Maar meestal kry mens nou maar griep, verkoue en dan wat dit kan dan lei tot bronkietis of 'n longontsteking. So oor die algemeen is dit maar sinoniem met winter. Ja. Ons weet, ja. Nou, Boiron het ongelooflike produkte en ons weet dis homeopatiese produkte nou. Vertel my 'n bietjie meer van dit, wat hier so by ons staan. So hierdie is regtig jou medisynekabinet vir die winter. Ja. So ons het nou al klaar gepraat van oscillococcinum wat dan nou wat voorkomend is en wat jy kan weekliks gebruik of as jy jou eerste simptome van griep het. Maar dan het ons Stodel wat die hoestroop is daar. So dis 'n ongelooflike hoestroop vir my, regtig iets wat ek so baie gebruik. Wow. Die ene wat ek meeste aanbeveel, want jy kan dit ook saam met enigiets anders gebruik. Maar die lekkerte van Stodel is, hy het 9 produkte. So dis 'n kombinasie van 9 verskillende goeders. Ja. So hy werk vir 'n nat hoes, hy werk vir 'n droë hoes, nê. Hy gaan regtig werk vir, hy help ook om slijm te dreineer. So hy werk so wyd dat dit net lekker is. En dan natuurlik is dit 'n stroop, so hy het ook daai smeergevoel van as jou keel seer is en is droog. So Stodel is net regtig vir my ongelooflik lekker. Ek moet sê, ek persoonlik beveel hom aan in elk geval partykeer voorkomend ook vir mense. As hulle bronkiektase het of kroniese asma en daai tipe van goeters, kan hulle dit amper voorkomend net een keer 'n dag gebruik. Ja, want party van die hoesmedisyne, mens wil hom nie hulle vat sonder dat jy hoef nie, want nie net maak hom 'n bietjie op 'n trip gaan nie. Jy weet, dit is nie so goed om heeltyd te gebruik nie. Presies, ja, want daar is neeweffekte terwyl dit nie met Stodel so is nie. En dan het ons Homeovox. So Homeovox is 'n ongelooflike produk. Hy het 11 produkte in hom. Wow. So dis regtig. So daai as jy die hele dag gepraat het, soos jy nou vir So hy is vir stemheesheid, vir laryngitis, as jou stem moeg is. So baie sangers ken hom. Hy is nogal oor die algemeen redelik bekend vir mense wat hulle stemme baie gebruik. Maar omdat hy so 'n wye produk het, gaan hy vir enige inflammatoriese iets in die keel werk. So hy gaan vir 'n seerkeel werk. Hy gaan ook werk vir 'n postnasale drip. So enige iets anders in hierdie omgewing is Stodel, is Homeovox ongelooflik lekker. En dan kan jy hom ook gebruik. Jy kan hom dikwels gebruik as jy dit nodig het. En dan die laaste ene in die reeks is Coryzalia. So hy is dan meer vir 'n loopneus, vir verkoue, vir hooikoors. Jy weet, daai sinusitis, vir daai, jy weet, meer wat hier in jou gesig is. En al hierdie produkte kan jy ook saam gebruik. Jy hoef nie net een op 'n slag te gebruik nie. As jy, jy weet, as jy nou afhangende van jou, van jou simptome, kan jy dit saam gebruik, maar jy kan dit saam met ander produkte ook gebruik. En waar kry mens dit? Dis wyd beskikbaar deur Clicks, Dis-Chem, apteke, Wellness Warehouse, ja, mens Ek gaan weer vir my een vat. Ek gaan moet begin Jy kan begin met Homeovox. Hierdie met die stem, ja, want ek het ook al gisterand myself so gehoes. Ja. En toe is my stem letterlik seer vanoggend van al die hoes gisterand. So wat jy kan doen is jy gebruik 2 tablette van daai en dan gebruik jy dit uierliks. Nee, dan veral vir jy, as jy akute simptome het, gebruik jy dit uierliks. Baie dankie. Dankie vir al die kennis en al my gifts. Dis 'n groot plesier. Waardeer dit, dokter.